Sondag se tema vir die erediens vir ons saam wees is: 'n Christen is iemand wat hoopvol leef. In 2 Korintiërs 4 beskryf Paulus eintlik tot 'n groot mate die realiteit van die lewe. Die realiteit van vervolging, verdrukking, misverstand, marteling, pyn, ellende, al daai goed. Ons vergeet baie keer dat dit moeilik is om 'n mens te wees. Die lewe is moeilikheid en moeilik, soos wat M. Scott Peck geskryf het in The Road Less Traveled. Die eerste woorde van daai boekie is "Life is difficult". Ons vergeet dit baie keer. Maar te midde van dit is Christene mense wat hoopvol lewe. Christene is nie slagoffers van omstandighede nie. Ons is nie uitgelewer aan ander stories nie. En soms wonder ek 'n bietjie daaroor. Soms wonder ek oor die soort stories waaraan ons onsself steur. Daar's baie stemme en baie invloede op ons elkeen se lewe. En baie van daai stories en invloede steel eintlik ons hoop. Dit beroof ons van hoop. Dit beroof ons kinders van hoop. Dit beroof ook mense van menswaardigheid en eintlik geleenthede om 'n sinvolle lewe te leef. Hierdie Sondag is die tema: 'n Christen is iemand wat hoopvol leef. Die teksgedeelte is 2 Korintiërs 4 vers 7 tot 18. Ons doop ook Sondag 'n kosbare klein seentjie, so sluit gerus by ons aan.